Julle, baie welkom. Onthou, Godse genade is vir julle. Dit is soos ons nou al meer kere vir mekaar gesê het en ook al baie gehoor het. Dit is 'n geskenk van die Vader, Seun en Heilige Gees. Kom ons sê almal saam. Here God, U is goed. U liefde hou nooit op nie. Nou, ons lees vandag Efesiërs 4 vers 1 tot 16. Maar voor ons lees, kom ons sing 'n lied. 'N lied wat ons help om te onthou om vanuit God, vanuit hoe God is en vanuit wat hy doen en gedoen het te dink, eerder as vanuit dit waarvan ons hou en wat vir ons pas. Well, the music fades and all is stripped away, and I simply come lying just to bring something that's of worth that'll bless your heart. It's not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil gebeur. Here, maak ons ontvanklik vir U woord wat U plan en U wil aan ons duidelik maak. U woord, Here, gee lewe, gee wysheid, dui die regte koers aan en bring blydskap. U woorde, Here, is kosbaarder as goud, selfs as baie goud. Is beter as om genoeg te hê. Beter as om ryk te wees. Te soeter as honing,
as druppels uit die heuningkoek. Dis die lekkerste iets wat daar is. Here, laat uw woorde ons asseblief vandag aanspreek. Moed en perspektief gee, ons op u oriënteer en laat ons hier opstaan as mense wat onderskei waarop het eintlik in die lewe aankom, waaroor het nou eintlik regtig in die lewe gaan. En Godse mense sê almal saam. Amen. Kom julle, ons steek 'n spesiale kers aan. 'N spesiale kers vir al die mense wat die baie mense van wie ons weet en ook die van wie ons nie weet nie, wat swaar getref is deur COVID-19 en alles wat daarmee gepaard gaan. Ons lees nou Efesiërs 4 vers 1 of van vers 1 af. Ons lees vers 1 tot 7 en dan slaan ons per 'n paar verse oor en lees ons weer van vers 11 tot 14. Ek druk julle dit op die hart. Ek wat 'n gevangene is omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Daar's net een liggaam en net een gees, soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het. Daar's net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. En dan slaan ons per verse oor tot by vers 11. En dit is die gawes wat hy gegee het. Apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Dan sal ons nie meer kinders wees nie. Ons sal nie meer soos golwe op en af en heen en weer geslinger word deur elke wind van dwaalleer, as vals leraars ons met hulle slinksheid en listigheid op dwaalweë wil wegvoer nie. Nee, ons sal in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. Hy is immers die hoof en uit hom groei die hele liggaam. Die verskillende liggaamsdele pas by mekaar en vorm saam 'n eenheid. Elkeen van hulle vervul sy funksie en so bou die liggaam homself op in liefde. Nou, soos met al hierdie gesprekke, julle, en ek hoef dit sekerlik nie weer 'n keer te sê nie, sal julle agterkom, dit wat ons hier vir mekaar sê, is nie naaste by alles wat oor die betrokke gedeelte gesê sou kon word nie. Goed om dit net te onthou en jou onderkop te hou terwyl ons kuier gesels, want dit beteken dat almal van ons waarskynlik die roeping het ook om verder te dink en verder te praat oor die skrifgedeeltes wat ons lees. Maar nou van roeping gepraat, 4 vers 1 wat nou so klink in die 83 vertaling, ek druk julle dit op die hart, ek wat 'n gevangene is, ensovoorts. Dit begin eintlik in die Grieks, daai vers, met daarom. Daarom druk ek julle dit op die hart. Nou, daarom is hier 'n baie belangrike woord, en ons gaan van hier af tot aan die einde van die brief, hierdie daarom, nog 'n hele paar keer raakloop. Met daarom koppel Paulus dit wat hy nou sê en wat hy nou gaan sê aan dit wat hy reeds gesê het tot op hierdie punt wat vooraf gaan aan alles voor hoofstuk 4. En ook dit waaroor ons dan nou reeds tot op datum gepraat het. Wat Paulus eintlik sê met die daarom is, omdat alles wat ek vir julle gesê het
waar is. Omdat dit van julle geld, daarom moet julle. Anders gesê, omdat God het, daarom moet julle. Nou, ons het vroeger al daaroor gepraat, een paar keer daaroor gepraat, dat die gedachte in die Efesiërsbrief is, dat ons levens soos die skaalbakke van ou balanceerskale werk. In die eerste skaalbak pak God wie hy is en wat hy vir ons gedoen het. Hy pak homself in die eerste skaalbak, hy klim self daarin. En dit beslaan min of meer oor stukke 1 tot 3. Wanneer ons nou uitleef dit wat in die eerste skaalbak gepak is, dan kom die twee skaalbakke in balans. Wanneer ons leef ooreenkomstig dit wat in die eerste skaalbak gepak is, dan kom die twee skaalbakke in balans. Die uitleef van dit wat in die eerste skaalbak gepak word, kry ons dan nou in hoofstuk, van dit wat in die eerste skaalbak gepak word, kry ons dan nou hoofstuk 4 en verder. Wanneer die twee skaalbakke in balans kom, dan is ons volwassen, dan beantwoord ons aan ons levensdoel, dan is ons wie Christus ons gemaakt het, so volmaak en so volwassen soos Christus, 4 vers 13. Die eerste skaalbak, soos kon sê, is die omdat. En die tweede skaalbak is daarom. Nou, met dit alles in die gedachte, julle, is die woord roeping in vers 1 baie belangrijk. Min of meer, alles wat tot op hierdie punt in hierdie brief gesê is, kan ons saamvat met die woord roeping. Onze roeping is om te leef en te wees op grond van wat God gedoen en gesê het. Onze roeping is om te groei tot die volle grootte van Christus. Nou, miskien kom ons praat net 'n bietjie oor hierdie woord roeping. Roeping is een manier van leven. Een roeping is iets anders als een werk of een taak. Alhoewel een werk of een taak kan bijdragen tot roeping of een onderdeel daarvan kan wees, is roeping iets anders als een werk of een taak. Kijk, een taak of een werk wordt gedoen en afgehandeld en dan is het voorbij en je gaat aan je leven. Je kan je hele leven lang een zekere werk doen en dan tree je af. En dan doe je iets helemaal anders. Jij kan totaal verschillende werken die je loop van je leven doen. Jullie rits uit inlopende taken verrig. Maar met roepen is het anders. Roepen is allesomvattend. Dit vorm en kleur je hele leven, voor eens en voor altijd. En dit gee inhoud aan je leven. Ook ooral en altijd. Dit beslaan nie net sekere compartimente van jou leven, soos jou werk dat niet sekere compartimente van jou leven kan beslaan nie. Dit denk ook nie net sekere tydperke in jou leven nie. Die Griekse woord vir roep is ook die grondwoord vir die Griekse woord vir kerk. Die kerk is geroepenis. En wat nou insiggewend is vir my, julle, is dat die Griekse woord, hierdie Griekse woord, nie een godsdienstige woord is, as ek het nou so kan stel, of een godsdienstige betekenis het nie. Dit is een gewone woord uit die gewone elke dagse lewe. Nou, hierdie feit beteken tenminste dat kerk gebeur, dat roeping gebeur, midden in die gewone goed van elke dag, midden in die gewone lewe, as deel van die gewone lewe. Dit daar in die gewone lewe, is waar ons word wie ons reeds in Christus is. In die gewone lewe, die goeders van elke dag, daar kom die tweede skaalbak in balans met die eerste. In die gewone elke dagse lewe, bezig met die gewone elke dagse dinge, daar gee jy uitdrukking aan jou roeping, gee jy uitdrukking aan die feit dat God jou geroep het, daar is jy die lichaam van Christus, daar bepaal Godse roeping ons levens. Nou, vergewe asseblief julle of verskoon dat ek nou vir julle goed sê wat julle dalk al lank al weet. Maar miskien vergeet ons toch hierdie goed waar ons nou praat. Dalk dink ons toch, bewustelik of onbewustelik, dat die belangrike goed van elke dag,
eintlik ons werke is of die take wat ons moet verrig. En laat ons ons lewens daardeur bepaal en daardeur inkleur. As ek nou byvoorbeeld 'n professionele rugbyspeler sou wees, dan laat ek my lewe bepaal deur drie druk. Of sakeman deur transaksies sluit, sukses behaal. En daai goed word dan dit wat uiteindelik my lewe vorm en my lewe bepaal en my lewe inkleur. Terwyl daai goed alles tydelik van aard is, wat verbygaan. En dan kleur, sou ek my lewe daardeur laat bepaal, kleur goed van verbygaande aard, kleur dan my lewe in, vorm my bestaan, eerder as die roeping om in en deur daai goed te word wie ek reeds in Christus is. Miskien laat ek 'n voorbeeld probeer gee. 'N paar jaar gelede was ek hier in die stad in Windhoek betrokke by 'n klompie gesprekke met verskillende groepe jonger sakemense wat hier in die stad lewe en werk. Mense wat gevoel het hulle is by wyse van spreuke baie dun op die broodjie gesmeer. Dat al hulle verskillende prioriteite, hulle aktiwiteite, hulle gejaag na baie dinge, hulle werke, al die baie take wat hulle het, al hulle pogings om te gelyk te veel balle in die lug te probeer hou, dat dit hulle lewens uit mekaar trek. Hulle oorvra en dat hulle dit gewoon nie maak nie. Want alles en almal stel eise. Hulle werke, hulle eggenotes, hulle kinders wat slaaptyd stories wil hoor, wie se sport hulle moet bywoon, die gemeenskap, die kerk, die naweekboerdery. Ag, en so kan jy nou aanhou met al die baie take en goed wat hulle het, waarvan hulle gevoel het dit oorvra hulle. En uiteindelik het dit vir hulle gehelp, blykbaar, deur die loop van 'n reeks gesprekke om te besef dat Christene eintlik nie meer as net een prioriteit het nie. Dat ons enigste prioriteit eintlik is ons roeping om te word wie God ons bedoel het om te wees. Dat ons enigste prioriteit eintlik is om ons een roeping uit te leef in en deur al die goed waarmee ek elke dag besig is. Dat hierdie roeping my lewe bepaal en nie al daai baie goed nie. Dit was vir my asof die een roeping hulle lewens, hulle manier van dink, toch 'n bietjie vereenvoudig het. Vereenvoudig. Opvallend julle, nou in hierdie verband, is die groot klem op een en eenheid in die gedeelte wat ons gelees het. Kyk nou maar vers 3 tot 6, vers 13, vers 16. Wat nou ook interessant is, is dat die soort taal wat Paulus van hoofstuk 4 af praat of gebruik, dat die toonaard van wat hy sê, sy manier van praat, verskil van sy manier van praat in hoofstukke 1 tot 3. Miskien kan ek sê dat die, wanneer hy praat oor die omdat, gebruik hy 'n ander soort taal as wanneer hy praat oor die daarom. In hoofstukke 1 tot 3, die omdat deel, is die taal baie sterk verkondigend, kan een mens sê, vooral, of lerend. Dinge word aan mense, aan ons toegesê. Dit word oor ons verklaar. Dit word, as jy wil, geproklameer. Ons het dit vroeger, deur die loop van ons gesprekke oor hierdie Efesiëbrief, het ons het genadetaal genoem. En toe nou het ek vir julle gewys dat genadetaal het altyd vir God as die subjek, as die doener. Dat God altyd die uitvoerder is in en van wat gesê word. Julle kan nou terug blaai of naslaan in die gesprekke wat ons gehad het. Byvoorbeeld die gesprek oor Efesiërs 1 vers 3 tot 14 en ook die gesprek oor Efesiërs 2 vers 1 tot 10. Maar nou, van hoofstuk 4 af, verander die taal van verkondiging na wat die mens sou kon noem paraklese. En paraklese kom van die Griekse woord parakaleo. En die Griekse woordspeling in hierdie teks
help vir my om hierso iets meer te hoor van waaroor het gaan. Roep is in Grieks kaleo. En die kerk is geroepenis. Woord vir kerk is ekklesia. En julle hoor dit sommer, en kaleo en ekklesia, dit hulle hou verband met mekaar. En die soort taal wat pas by ekklesia en by kaleo is para kaleo. Dus die taal wat ons help wanneer ons in die gewone lewe deur God geroep word. Die taal van hierdie gewone wêreld, van om in hierdie gewone wêreld 'n geroepene te wees, daai taal noem ons parakaleo. En parakaleo kan op verskillende maniere in Afrikaans vertaal word, maar so dat die verskillende moontlike vertalings saam die een enkele betekenis daarvan weergee. 'N Mens kan parakaleo vertaal as vermaning, as bemoediging of versterking en as onderskeiding. En as ons nou oor hierdie drie praat, hierdie drie gee saam die enkele betekenis van parakaleo weer. Van die taal wat Paulus gebruik wanneer hy sê omdat daarom. Die eerste moontlike vertaling van parakaleo is vermaning. Wat ons min of meer so kan verstaan, dat God sê, luister, God het bepaalde goed oor julle verklaar. God het julle verander. God het hom aan julle verbind. Julle is nou anders as mense wat nie glo nie. Los nou al julle baie verskonings en wees wie hy julle gemaak het. Los julle slapheid, los julle luiheid, want dit pas eenvoudig net nie meer by julle nie. En doen dit vinnig. Moenie waggie, moenie uitstel nie. Kom nou, beweeg nou. Hierdie ding dat jy nie tyd het nie, of wat jy nie weet hoe nie, is flou verskonings as jy kyk na wat oor jou verklaar is. Om die waarheid te sê, is sommer 'n pot nonsens. God het gepraat. Dit is vermaanend, nê. Die ek druk julle dit op die hart in vers 1 wat ons gelees het, kan min of meer so sterk verstaan word. Los julle nonsens, God het gepraat, doen. In terme van die historie in Markus 2, waarna ons ook al verwys het, sta op, vat jou bed en loop. Moenie langer lam lê nie. Dis die eerste betekenis van parakaleo. Die tweede moontlike vertalingsmoontlikheid is bemoediging of versterking. Luister, die goed wat God in die eerste skaalbak gepak het, is regtig waar. Jy hoef nie daaroor te wonder nie. Jy hoef nie te voel jy kan nie. Of wat het net eenvoudig te goed is om waar van jou ook waar te wees. Moet asseblief nie mismoedig word oor jou sonde en sukkel met jou ontrou en jou ongehoorsaamheid nie. Want dis nie die finale woord wat oor jou lewe gesê kan word nie. Kyk weg van jouself af. Sien op Jesus. Hy het jou regtig lief. Byt vas, hê moed, jy mag. Efesiërs 6 vers 22 kan so gelees word as daar staan om die kommer van julle gemoed al weg te neem. Dis die tweede moontlike vertaling vir parakaleo, bemoediging of versterking. Die derde moontlike vertaling is wat ons sou kon noem onderskeiding. Om te onderskei, om raak te hoor of raak te sien waarop dinge in die lewe regtig aankom. Om te bedink wie jy regtig is en dan daarvolgens op te tree. Om tussen al die moontlike stemme oor jou en verklarings oor jou te onderskei watter stemme om te glo. Om wanneer mense sou sê, maar wees realisties. Julle ek hoor hierdie verskriklik baie ander by reël. Nou as onderskeiding sou beteken om wanneer mense vir jou sê be real, wees tog net realisties. En waar mense dalk daarmee onbewustelik bedoel, wees nou soos die wêreld nou maar eenmaal is. Reken nou slag met die wêreld. Kan jy nie sien almal is so en dis hoe almal dink en dis nou maar die beloop van die lewe en dis hoe dinge hier langs gedoen word en jy mors net jou tyd te sit en die prikkels wil skop nie. As mense dit alles vir jou sê om nie na hulle te luister nie. Nie reëel te wees of met die werklikheid soos hulle daaroor praat rekening te hou nie, maar met die grootste werklikheid, die grootste realiteit wat daar is. Naamlik God, wie hy is en wat hy gedoen het en wat hy gee. Onderskeiding sou byvoorbeeld ook beteken om jou gesonde verstand, common sense, soos ons daaroor praat,
te onderwerp, te toets aan God en aan sy woorde. Dink aan Jesus. Dink aan Jesus, wanneer sy disciples om probeer oortuig van hoe dom dit is om Jerusalem toe te gaan, omdat die mense om daar gaan doodmaak. Dan doen Jesus precies dit, omdat dit die wil van God is. Dink aan hoe Jesus, wanneer Petrus met goeie bedoelings, baie dapper vir Jesus sê, dat hy nie sal toelaat dat Jesus dinge doen wat sy lewe in gevaar stel nie. Is toch dom? Dink aan hoe Jesus vir hom sê, wyk Satan, omdat Petrus nie onderskei waarop het regtig aankom nie. Onderscheiding beteken soms, eintlik meer as net soms, dalk eerder dikwels, om op te tree op maniere wat oënskynlik nie sin maak nie. Nie sin maak vir iemand wat nie dieper met Godse oën, vanuit Godse perspektief en vanuit dit wat God gedoen het, kyk nie. Julle, onderscheiding is glad nie eenvoudige saak nie. Die insigte waaroor het in die onderscheiding gaan, is baie keer nie sommer net voor die hand liggend nie. Het gebeur ook waarschijnlijk nie sonder stop en stil word en baie luister na God nie. En mede gelovig is het mekaar ook hiervoor nodig, want het mede gelovig is saam onderskui ook die wil van God. Beteken julle dat ons as mede gelovig is dalk heel wat met mekaar sal verskil en sal stry om uiteindelik uit te kom by wat die pad waarop God ons roep. Maar is in orde as ons verskillings kry, is stry, solank ons maar net onthou, dat die doel is om te onderskei waarop dinge regtig aankom. So parakaleo gaan oor opdrag, vermaning, het gaan oor troos, versterking, en het gaan oor onderskeiding. Dit is die soort taal wat Paulus gebruik, wanneer hy praat oor ons roeping. En die drie betekenisse saam geef ons die een enkele betekenis van parakaleo. En hier is nou al genoeg vir vandag, as jy dit net so bedink. Maar die laaste vir nou opmerking, wat ek nogal, jy weet, interessant vind, of gedachte wat ek interessant vind, is as ons nou in vers 7 lees, dat aan elkeen van ons, jy weet, een genadegawe gegee word, door Christus wat die oorwinning behaal het, vers 8 tot 10, en wat dus die mag het om gawes uit te deel, dan word in vers 11, word die gawes beskryf as apostels, profete, evangeliste, herders, leraars, noem het nou maar leiersfigure in die kerk. En het lyk vir my, ons kan en moet het ook so hoor, dat hierdie leiersfigure in die kerk word as gawes aan die kerk gegee met die oog op die toerusting van gelowiges, met die oog op die toerusting van gelowiges vir hulle roeping. Leiers in gemeentes, leiers in kerke, priesters, pastore en dominees, sy doel is, sy rol is om mense toe te rus om hulle roeping gestalte te gee. Leiers in kerke is gawes aan die kerk om mense te help groei tot die volle grootte van Christus. Dink julle, dit is verskriklik belangrik dat ons al hierdie baie goed sal onthou en verder daarover sal dink. Maar kom ons praat nou eers weer met die Here. Here, dat ons lewe het ons aan U te danke. Ons bid, Here, dat ons sal groei tot die volle grootte van Christus en dat juist hierdie tyd, hierdie ongemaklike tyd waarin ons ons nou bevind, tot hierdie groei sal bydra. Daartoe sal lei, Here, dat ons roeping meer getrou sal wees as enig iets anders. Daartoe sal lei dat ons roeping meer as enig iets anders ons lewens inkleur en bepaal. Maar Here, soveel kere van tevore, bid ons ook nou vir allemaal wat swaar getref is deur COVID-19 en alles wat daarmee saamhang. Here, stuur ons in hierdie tyd na mense toe, sodat ons hulle sal lief hê, sodat ons U liefde teenoor hulle sal uitlewe,
en ons en hulle, vir u in hierdie hele proces, midden in hierdie tyd, vir u beter sal leer sien en sal leer ken. Baie dankie Here dat ons dit van u mag vra. En Godse mense sê almal saam, Amen. Stuur ons Here, stuur ons Here, stuur ons Here, and we shall go Lord, we shall go Lord, we shall go Lord, in your heer ons kracht, gee ons kracht Heer, gee ons kracht Heer. And by your power, we shall go, Lord. By your power, we shall go. Julle, baie sterkte vir die vorentoe pad. Onthou, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die Heilige Gees self sal by julle allemaal wees en bly, by ons allemaal wees en bly. En Godse mense sê allemaal saam, Amen. Stuur ons Here, stuur ons Here.